Philip en Robbie Wessels is net buite Upington op pad na 'n baie interessante familieplaas. Wees op die uitkyk vir ons Sonsafari seisoen kompetisievraag en ons weeklikse kompetisievraag. Robbie, ek verstaan, jy het op 'n plaas groot geword. Wat se tipe plaas was dit geweest? Wat se boerdery? Man Philip, my pa daar in die Vrystaat gebore en weet wat, so oor die jare het hy met so iets van alles, jy weet, families. Hy het met koring geboer op 'n stadium, ons het bietjie wild gehad, bietjie bees en skaap. Dit gaan dit makliker maak. Jy gaan sien sommer vandag die boerdery wat ons besoek gaan oor roosantjie verbouing en die ouens wat hulle uniek maak is hulle doen dit organies. Yes. En hulle maak ook die roosantjie droog aan die stok, waar die meeste ander dit oes en dan op 'n sementvloer byvoorbeeld droog. Obviously iets wat ek nie nog nooit van tevore af beleef het nie, so ek is opgewonde, dit gaan iets niets wees. Ja, het jy gevoel dat dit dalk kan maklik wees om 'n roosantjie te verbou? Kyk, vir sekere ouens dalk maklik, vir my dink ek gaan dit so maklik wees. Carpe Diem is lank reeds 'n instelling in hierdie geweste. Gog van der Kolf gaan vir Robbie en Philip meer van die plaas vertel. Vertel vir my, wanneer het julle begin met die boerdery? My oupa het in 1937 het hy die eerste roosantjie grond gekoop in Kanoneiland. Ja. So eentjie van die af. En dit het maar daarvan af begin. My pa het die besigheid oorgeneem hier in die vroeë 70s. En ek is nou so 20 jaar by die besigheid. Is daar verskillende vertakkings in jou boerdery? Roosantjie is maar die hoofvertakking. En dan tafeldruiwe, pekanneute. En dan het ons ook wolmerinos en beeste. Gog, nou, hoe het julle daarop gekom om te besluit om met roosyne te boer hierso? Ek dink die hoofbesluit was gewees dat ons wil binne ons risiko's boer. Ja. So toe ek plaas toe gekom het, was ons grootste vertakking was gewees tafeldruiwe. Maar ons area waar ons boer is baie meer ryp, sensitief en ons reën kom ook vroeër in die seisoen. So vir daai rede het ons oorgegaan roosantjies toe. En ons tafeldruiwe het ons uitgeskuif na areas toe waar ons minder sensitief is vir dit. Is die druif wat jy gebruik vir roosyn, is dit 'n tafeldruif wat jy net laat verouder laat dat roosyntjie word? In die ou dae was dit so gewees. Ja. Ons het hoofsaaklik sultanas. Ja. Het ons albei kante toe geboer. Deesdae is dit spesifiek vir tafeldruiwe wat ons variëteite plant en roosyntjies dieselfde. Watter tyd van die jaar oes julle? Die tafeldruiwe begin so middel einde November. Okay, ja. En dan stop dit so hierna einde Januarie toe. En dan roosyntjies is dan weer van begin Februarie tot einde Maart hoofsaaklik. Die roosyne wat jy boer, waarom het jy besluit om dit organies te doen? Philip, dit het maar begin oor die prys. Ons het gesien die pryspremie wat organiese produkte verdien. En dit het ons gedryf daarna toe. Oor die tyd wat ons dit nou doen, het ons gesien dat jy nie altyd 'n prys kry nie of nie soveel hoër prys kry nie. Maar ek dink die voordele wat die organiese boerdery metodes inhou is vir ons volhoubaar en dit werk vir ons. So ek dink van daar af het ons nou al baie ander voordele gesien wat die metodes vir ons gee. Terwyl ons oor organies praat, is dit definitief 'n bietjie moeiliker. Dit is 'n gegewe, né? Maar is dit ook 'n duurder om dit te verbou? Is jou kos is duurder? Dit is definitief duurder in jou eerste 5 na 7 jaar. Ek dink daarna kan jy begin aanpassings maak om nader te kom aan wat konvensionele boere se koste per hektaar is. Is daar 'n paar interessante feite, jy weet, lekker goeters rondom roosyntjie boere wat ouens nou nie van sal weet nie. Nou, om te begin, roosyntjie boerdery is relatief lae risiko, relatief lae insette en jy kan elke jaar 'n geltjie maak. Die leefstyl rondom dit is ook met baie gemakliker. Party roosyntjie boere sal my dalk skiet, maar ek dink daar's baie vinniger in meer intense bedrywe as 'n roosyntjie boerdery. Okay. En nie dat ek sê jy moet daar's nie stres nie. Ja. Dieselfde beginsels as by enige ander boerdery. En ek dink ook ons kan meganiseer baie meer in roosyntjies as by ander varsvrugte bedrywe. Okay. Roosyntjies wat aan die stok droog word, Marius stel ons aan die tegniek bekend wat groot besparings, produkgehalte en voedselveiligheid verseker.
Marius, waar kom die hele idee vandaan om die dryf te droog aan die stok? Jy sien, Robbie, ons het so klomp boere een paar jaar terug het ons gegaan naar Amerika toe om die concept te loop onderzoek. En ons risiko hier is, ons het een hoë risiko vir reën. En dit is hoekom ons maar begin het met die concept. Ons om die rosentjies te droog in stok is baie beter kwaliteit en dan skakel ons die risiko heel uit vir reën. En dan ander faktore en dan die tyd ook wat het vat om rosentjies te droog as jy 'n groot hektaar het. As jy hom geknip het, dan is jy risiko. Is daar enige ander voordele om dit so te doen? Die kwaliteit van die rosentjie is natuurlik van 'n baie hoë gehalte. Ja. En dan nou jou jetty kontaminasie vir rosentjies wat jy op die bane gooi en met klippies besmet word of met ander. As dit 'n verbruikersversoek dat is dit iets wat die aanvraag bepaal dat dit 'n goeie idee is om hom so te droog. Ja, die verpakkers hulle vereis dit dat jy hoë kwaliteit rosentjies wil kan lewer. Ja. En dat dit makliker werk ook makliker deur die gaan ook makliker deur die verpakkings aanleg. Ja. Maar is die risiko van reën, wat beteken dit? Watse skade kan 'n ou kry? Kyk onmiddellik na die reën en begin 'n bars jou korrels, dan maak hy 'n ringbarsie en dan jou kwaliteit is onmiddellik gaan jou kwaliteit af. En dan as ons die loto klaar geknip het, dan kan dit maar kom reën. En dan het ons tyd, dan kan ons op ons eie tyd die oes kom afhaal. Okay. Dan is die reënrisiko heel uit, maar dit gaan maar oor die drywer raak vrot is, as ons reën kry. En selfs as jy hom op die bane gooi vrot, hy so, die risiko is heel uitgeskakel. Jy het nou iets gewys wat ek nie geweet het. So met ander woorde, as hy reg is die dryf, dan knip jy die lood af en hy word dan nou droog. Aan die stok. Aan die stok, ja. Ja, so hy bly nie heeltemal aan mekaar die hele tyd. Jy moet hom knip sodat daai voedingsstof nie meer kan vloei. So optimale tyd is dit nou tyd is om as hier drywer ryp is, dan knip hier is 'n rood van die vorige seisoene word hy afgeknip. En dan droog hy aan die stok en dan kom die droog oes is die droog rosentjies. Ja. Hier is boere wat al hulle eie konsep het om met 'n masjien die rosentjies af te slaan. Ons is nou nog nie daar, ons wag dat ons hektare genoeg is, dan gaan ons ook met die konsep begin dat oes is dit op die stok met 'n oesmasjien. Relatiewe lae risiko en 'n goeie leefstyl. Dit klink ons na my tipe nisproduk. Bly ingeskakel vir nog rosentjie pitkos. Welkom terug. Dis tyd vir ons eerste kompetisievraag, die weeklikse kompetisievraag. Wat is die naam van die insetverskaffer wat in hierdie episode verskyn? WhatsApp jou antwoord, jou naam en van in jou tuisdorp na 060-458-8483. Die wenner kan 'n geskenkbewys van die plaaswinkel of 'n eksemplaar van Nisboere 1 loslaan. Die wenner sal op ons Facebookblad bekend gemaak word. Kom ons sluit by ons MBFI Groen Chemie genote aan. Ou JP, ek sien julle lekker reën gekry en so aan. Sukkel julle baie met siektes op die druiwe en so aan? Ja, Robbie, kyk, reën is ons nou maar baie goeie ding, maar dit kom nou maar met uitdagings. Veral in hierdie gebied, omdat dit 'n somerreënvalgebied is, is dit maar 'n area wat redelike kwaai witroesdruk het. Maar as jy nou 'n seisoen het waar daar 'n bietjie langer koeler periodes is, dan sukkel jy met 'n ding soos donskimmel wat nou meer 'n aggressiewe tipe swam is en wat groter oesverliese kan tot gevolg hê. Dirk, maar van julle kant af wat julle antwoorde vir die man. Ons het definitief baie goeie produkte vir die ouens. Ons fokus onsself op al geregistreerde produkte. Mm. As jy kyk na jaar soos die met jou witroes, donskimmel, botrytis was ook 'n groot uitdaging met die baie reën, dan het MBFI produkte soos AgriCare wat 'n kalium bikarbonaat is, geregistreer vir witroes. Ons het ons Insight en Silus. Dit is een ding om net die probleem aan te spreek, maar ek dink in jou bestuursisteem om geïndiseerde sistemiese weerstand op te bou met 'n goeie voedingsprogram, goeie grondgesondheid van die begin af. Ja. Is dit soveel makliker om daai probleem aan te spreek op 'n latere stadium. Watse skade kry mens met die witroes en daai botrytis? Kyk, jy het jou tipiese vrot, met ander woorde jou oesvolume word drasties verminder, maar ook plaas jy jouself op 'n risiko dat aanvanklik lykie drywe in die goedjies reg, as dit verskeep word dan vererger dit in die containers. JP, man, soos ons nou hier deur die lande gery het,
het ek gesien, yes, jylle, dit lyk baie netjies, jy weet al die wingerd en die goed, maar hier sien ek bietjie onkruid. Verduidelik bietjie vir my hoekom. Weet jy, Robbie, ons het nou gepraat oor siektedruk en insekte en so, maar ons grootste uitdaging in die veld is maar onkruid. Maar ek dink die metode waarmee ons die mees suksesvolste is, is jou dekgewas skedules wat jy hardloop en. Ook met hierdie goed wat hier staan, het 'n ou natuurlik dan meer gasere vir 'n verskeidenheid van insekte. Dis ook iets wat ons moet bestuur op die organiese boerdery kant en weer eens daar is 'n verskeidenheid van produkte wat 'n ou kan aanwend. En ek dink wat ons met redelike sukses hier reg gekry het JP is daar 'n Green Care, is 'n natuurlike piretrien wat ons aanwend om dan ons insekte ook te bestuur dat hulle nie ons wingerde aanval nie. Kyk, ek dink vir 'n ekstra voetjie sal ek en Philip definitief hier met 'n vurk en 'n hark in spring as jy ons kan altyd gesels oor so iets. Ouens, die son is besig om my soos 'n rosyntjie te brand. Kan ons aanbeweeg? Ons kan. JP, wat is die voordele aan organiese boerdery? Die grootste ding waaraan mense vaskyk is die premie van die produk, maar ek wil amper sê dit is die kleinste voordeel. Want as jy kyk op organiese kant is jou bemestingsprogram amper dubbel wat dit is op 'n konvensionele kant. Ek dink jou grootste voordeel is dat jy oor die langtermyn meer konstante oeste kry en dit in op sigself het 'n groter finansiële bydrae as wat die aanvanklike premie is. En dan natuurlik sit jy met 'n baie gesonder produk. Dirk is 'n insetverskaffer. Julle weet ek werk na die groener opsies en grondgesondheid is belangrik in die volhoubare benadering van hierdie manne. So wat bied julle aan julle in hierdie manne se programme? Ons as MBFI se uitgangspunt is om groener chemie te verskaf vir ouens soos Carpe Diem. En dan goed wat ons tipies hierso bied, voeding kan partykeer 'n uitdaging wees en grondgesondheid. So dis dan waar ons inkom met jou Pseudomonas fluorescens wat fosfate mineraliseer in hierdie hoër pH, meer kalkgronde waar fosfate 'n redelike uitdaging is. Dan ook grondgesondheid oor die algemeen. Ons Trichoderma vir die ontdrukking van sekere patogene, want as jy gesonde wortels het jy 'n gesonder plant en 'n produk op die rak. So dis waar ons redelik inkom en onsself posisioneer om 'n bydrae te lewer tot hulle bedryf hierso wat julle hier kan sien ja. Dis tyd om by Boer Boon te gaan inloer. Die kyker wat die hoeveelheid boontjies in gram wat die behandelde groeiboks aan die einde van die seisoen gaan oplewer, regraai, sal in aanmerking kom vir ons seisoen kompetisieprys. Sonsafari kaartjies vir 'n gesin van 4. WhatsApp jou beste raaiskoot, het sy in gram of kilogram, jou naam en van en jou tuisdorp na 060 458 8483. Brian de Villiers van Villa Gewasbeskerming verduidelik hoe belangrik watergehalte is om te verseker dat jy muntslaan uit jou gewasbeskermingsplan. Waterkwaliteit is geweldig belangrik omdat dit die effektiwiteit van verskeie gewasbeskermingsprodukte beïnvloed. Nou, daar is twee faktore in water wat belangrik is. Eerstens die pH, dit is hoe suur of hoe alkalis die water is. En dan tweedens kationie in die water, of die hoeveelheid soutte wat daar in water is. Nou, pH is belangrik vir twee redes. Die eerste rede daarvan is dat verskeie insekmiddels nie daarvan hou om teen 'n baie hoë pH toegedien te word nie. En die rede daarvoor is omdat hulle afgebreek word in water en ten tye van bespuiting word daar 'n laer dosis as wat beplan is bespuit. En daarom is dit nodig om byvoorbeeld buffers te gebruik wat die pH verlaag en daai kurwe bietjie platter maak sodat as die produk gespuit word, dit teen 'n hoër dosis gespuit kan word en dat die afbraak baie minder is. In die tweede geval by die sulfonylureums byvoorbeeld is dit die teenoorgestelde storie. Met die sulfonylureums is hulle meer oplosbaar by 'n hoë pH en hoe meer oplosbaar sulfonylureums is, hoe meer effektief is hulle. En daarom met sulke tipe van water moet daar niks aangedoen word as die pH hoog is of daar moet byvoorbeeld 'n buffer gebruik word wat die pH dan bietjie optrek. Waar kationie of soutte in die water teenwoordig is, is dit veral belangrik vir produkte soos glifosaat, glifosinaat, kletodim, selfs sekere sulfonylureums. Wat gebeur is dat
Indien jy die glyfosaat byvoorbeeld spuit in 'n harde of brakwater, word die beheer daarvan verlaag en dieselfde geld ook vir ander watergevoelige middels. Byvoegmiddels kan as 'n versekeringspolis gesien word. Hulle doen een van twee dinge, of hulle verhoog die beheer of hulle stabiliseer die beheer oor verskeie waterkwaliteite. En deur dit te doen is die kans vir 'n herbespuiting baie kleiner, die onkruidkompetisie is minder, die insekskade is minder en natuurlik sal daar meer geld in die produsent se sak wees. Net na die handelsflitse kuier ons verder by die Carpe Diem span. Welkom terug. Ons het by Kali van Carpe Diem aangesluit. Kali, die graderingsproses, wat behels dit? So basies trek ons 'n monster van elke batch wat inkom. Met dit is jou boer gekoppel verskillende cultivars, verskillende variëteite, ja. Verskillende droogmetodes wat inkom. So ons trek 'n sampel, ons doen die gradering en dan volgens dit word die boer ook betaal. En dan jou gradering is baie belangrik om dit bepaal hoe jy binne gaan pak. Kali, wat se verskillende kleure rosyntjies het julle? Jy kry jou goldens wat jou geel rosyntjie is. En dan kry jy jou gewone bruin en jy kry jou OR is so 'n ligte bruin kleur. Dis ook 'n baie unieke rosyntjie, ook baie soos jou goldens. Nie maklik altyd om te maak nie. En dan kry jy jou tafeldruiwe tipe rosyne wat meer jou donker, jou swart rosyne is. So Kali, is die kleure verskillende cultivars? Ja, dit is basies. So as jy jou goldens maak jy van jou gewone groen dryf af. En dan kry jy jou tafeldryf soos byvoorbeeld jou crimson wat 'n rooi dryf is. As jy hom byvoorbeeld swaal, deur die swaalprosesse, dan raak hy 'n mooi pink rosyntjie. Wanneer jy dan die swaalbehandeling doen om die rosyn daai ligter kleur te gee, is hy dan nog steeds organies? Nee, so sodra jou organiese dryf deur enige swaalproses gaan, is dit nie meer. So Kali, ons het nou gesien hoe kom hier rosyntjie af. Wat gebeur nou met hom van hier af verder? So jy by jou droëlyn is waar jy deur die proses gaan waar jy al jou organiese materiale uithaal. Jy haal jou capstems af, jy haal jou stokke uit, jy haal jou blare uit deur die verskillende vacuums en goed wat ons in die fabriek het. Dan in die droë area gaan hy ook oor 'n wat ons dit noem 'n Engelse sizing grader. So dis basies waar jy jou groottes bepaal. Ons eerste kwaliteit checkpoint is basies in die droë area en dan gaan hy deur 'n laser scanner. Daarna gaan dit in die wasproses in of in die nat area in, maar daar word dit gewas en dan het ons wat ons noem 'n picking tafel. Dis waar die vrouens sit en net seker maak dat al die masjiene wat ons hier binne het ja. dan ten minste hulle werk doen. En dan gaan hy weer verby 'n kwaliteitspunt. En dan gaan hy op. Daar word hy geweeg en dan word hy geboks en dan print ons hom en dan sy uit. Dit was die rosyntjie se roete van wingerd tot verwerking en van verpakking tot verspreiding. Gog vertel ons meer oor die rosyntjie mark en wat die buitelandse mark vir Suid-Afrikaanse produsente inhou. Gog, so jy weet, ons stap in 'n winkel in en ons koop 'n pakkie rosyntjies. Jy weet en jy eet hom en jy stap tevrede daar uit. Maar na ek vandag hier deur jou fabriek is, besef ek wat se proses dit eintlik is. Dit is nie so eenvoudig nie. Ja, ek dink ek bly hier stap tevrede uit, Robbie, maar ons werk met kos en ons die markte wat ons bedien, die voedselveiligheid wetgewing. Ja. Dis eintlik waar die hele ding begin. So 'n rosyntjie is net so goed soos die proses waardeur dit gekom het. Daar's baie groot kans om te mekaniseer, maar wat is jou gevoel oor jou industrie vir werkskepping in die rosynebedryf? Op die plaas, ek het dit vroeër genoem, kan ons eintlik baie ver mekaniseer teenoor ander bedrywe. Maar ek dink ons uitgangspunt is dat ons as Suid-Afrikaanse boere te verantwoordelikheid teenoor die land om werk te verskaf. So ons sal net mekaniseer tot op 'n punt. Maar ons eerste prioriteit is om arbeid te verskaf. Ja. Vir ons mense. Die toekoms van die rosynebedryf, is dit 'n industrie wat mense in kan belê? Is daar nog geleenthede om te groei? Ek dink die Suid-Afrikaanse rosynebedryf se tafel is gedek in die wêreldmark. Ons kompeteer met lande soos Amerika en Australië, Midde-Ooste se lande. So kwaliteitsgewys, effektiwiteitsgewys
en kostegewys, kan ek sien dat 'n beter dat lande met ons kan beter kompeteer vir rosantjies. Die markte begin ons te sien as 'n volhoubare verskaffer vir hulle. So dit is ook belangrik in dit. En dan die ander ding is daar is geen ander land wat so kwaliteit kan kompeteer met die Suid-Afrikaanse produk. Gog, dit was lekker om saam met jou die dag te spandeer en die kundigheid wat jy met ons gedeel het deur al jou verskillende bestuurders wat daar was. Ek kan nie vir meer gevra het nie. Dit was so insiggewend geweest. Baie baie dankie. Groot plesier en is lekker om julle te gehad het. Robin, na vandag, wat is jou gevoel oor die rosyne bedryf? Yes. Kyk hier, Philip, dit was vir my baie interessante ervaring, 'n awesome ervaring. Ek moet nou vir jou sê, jy weet ek het baie geleer. Maar ek moet vir jou sê as ek nou dink aan iets wat ek nou kan terugvat. Jy weet mens kyk altyd na 'n groot organisasie, jy weet 'n groot besigheid soos hierdie nou en dan ons het maklik om te dink, "Jesus, maar dit is moeilik om so ding te maak werk." Maar dan dink ek net as ek soos ek nou hierdie manne ontmoet het, jy weet en jy sien maar Jesus, jy weet die ouens se gesindheid is goed. En dis ook hoekom hierdie ding werk. So ek het net weer ek voel weer geïnspireerd deur die regte gesindheid kan jy enigiets maak werk. Ja. Nadat ons by Gog vandag gekuier het, het ek 'n positiewe boodskap gekry. Daar's Suid-Afrikaners hoef nie bang te wees nie. Ons kan rosantjies produseer. Topkwaliteit. Hy het dit sommer pertinent daar gesê. Ons kan nie van die beste kwaliteit in die wêreld produseer. Daar's 'n geleentheid vir ons om ons besigheid te kan groei en dit en dan natuurlik die feit dat hulle 'n fasiliteit of so nodig het wat hy nie hier genoem het is dat jy het nie nodig want dit is 'n duursame fasiliteit wat daar is. Jy het nie nodig om so 'n fasiliteit op te sit nie. Hier as jy die produksie aan jou kan aan die gang kry, kan 'n mens toegang kry tot die fasiliteit om jou produk hier deur te sit. Ja. So die boodskap wat ek wil sê is dat daar is geleenthede. Ons Suid-Afrikaners hoef nie terug te staan nie en as jy die organiese deel kan doen met die nodige ondersteuning wat 'n mens kry soos jou insitsverskaffers, kan 'n mens 'n sukses hiervan maak. Absoluut. Wat se peste en pla is 'n probleem op die gemmer want daar ek seker daar is seker sulke goed ook. Jy moet nie daai woord baie hard gebruik hierso nie. Hier's diere wat kan luister. Ja nee, dis definitief 'n ek wil amper sê 'n magneet vir peste en pla.